Veiligheid en sekuriteit is nogal iets waarna daar 'n groot smagting is by die mens. Veiligheid en sekuriteit. Ons het hier 'n week of 2 gelede uitgedaag waar ons vanmôre juis spesifieke offerande gaan opneem, waar ons die sekuriteit by ons kerkgebou gaan opgradeer. En wanneer ek dit vanmôre sê, dan wil ek begin om vir u te sê dat my hoop lê nie daarin alleen nie. Ons moet as mens ons verantwoordelikheid nakom, maar my hoop is in iets baie groter as 'n kamera of as 'n heining of enigiets wat daarmee saamgaan. En daarom eer ek God vanmôre dat hy my veiligheid en my sekuriteit is. En ek wil vanmôre dan begin om te sê, God, my veiligheid en my sekuriteit. Blaai saam met my na Exodus 14 toe. Daar's net so 'n haam hier so Christus. Exodus 14 en ons lees daar vanaf die 12de tot en met die 14de vers. Ons sien die volk is uit Egipte weggelei. Hulle is op pad na die beloofde land toe. Hulle is vrygekom en vrygemaak uit die slawerny uit en op pad na die beloofde land toe. En hier kom hulle by hulle eerste uitdaging en dit is die Skelfsee. En ons sien die mens en ons sien die hart van die mens ook baie duidelik hier ook uitkom, die 12de tot en met die 14de vers. Is dit nie die woord wat ons aan u in Egipte gesê het nie? Laat ons met rus, dat ons die Egiptenaars kan dien, want dit is beter vir ons om die Egiptenaars te dien, as om in die woestyn te sterwe. Maar Moses het aan die volk gesê, wees nie bevrees nie, staan vas en aanskou die verlossing van die Here, wat hy vandag vir julle sal bewerk. Want soos julle die Egiptenaars vandag sien, sal julle hulle nie meer sien in ewigheid nie. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. Waar lê jou veiligheid en jou sekuriteit vanmôre? Wat is jou veiligheid? Wat is jou sekuriteit? Ons sien hier die volk was vir 430 jaar was hulle vasgevang in slawerny. Hulle was die slawe van ander, geen vryheid gehad nie. En God het 'n behaag in sy volk gehad en hy het vir Moses gestuur en dit was sy begeerte dat die volk vry sou word en uiteindelik die beloofde land sou beerwe. Maar vanmôre begin om vir u te sê, dis God se begeerte dat geen mens verlore sal gaan nie, maar dat almal die ewige lewe in Christus Jesus sal hê. Dis 'n verklaring wat ek maak onomwonde. God sê dis sy begeerte dat nie een siel verlore sal gaan nie, maar dat almal die ewige lewe sal hê. Sy begeerte dat ons vrygemaak sal word van die slawerny van sonde en dat ons 'n nuwe lewe in hom sal beleef en sal beerwe. Hier kom die volk en God het vir Moses as instrument gebruik en ons sien hoe dat hulle dan nou uiteindelik getrek het uit Egipte land uit. En waar God dan met hulle was en God met hulle is. En waar hulle dan by die eerste uitdaging kom. En waar hulle die woorde uiter en sê, as jy ons maar net met rus gelaat het, Moses, wat het jy ons aangedoen? Het ons nie vir jou gesê, los ons uit hier nie, ons is gelukkig, dit gaan goed met ons. Ons is slawe, maar die lewe is maar so bietjie, is toch maar die moeite werd. Die Here het nie gekom dat jy so 'n bietjie van lewe sal smaak. Hy het gekom sodat jy lewe en lewe in oorvloed sal hê. Dis God se begeerte dat ons in oorwinning sal leef elke dag van ons lewens. Baie keer voel dit ook vir my en jou of ons by 'n doodloopstraat gekom het, of ons dalk by 'n plek gekom het waar ons voel daar's geen uitkoms hier nie.
En daarom wil ek net vir jou sê, as God die God is wat die Skelfsee gekloof het en die Egiptenare laat omkom het en sy volk droog deur die water laat trek het, dan wil ek vir jou sê, dieselfde God dien ek en jy nog vandag. Ja, ons kom baie keer by plekke waar ons besef dat ons as mens se hande is afgekap. Maar ek wil vir jou sê, dis nie op ons eie krag waarop ons staat maak nie, maar dit is juis op die krag van die Here. Daar's baie leuns wat ons in hierdie proses baie keer van onsself vertel. En ek glo die duiwel wil ook hê dat ons hierdie leuns moet begin glo. Een van die leuns wat ons begin glo het, is dat ons glo dat veiligheid en sekuriteit lê in die regte mense. As die regte ouens maar net in beheer is. Ons is nou net 'n week deur die verkiesing gewees en ons het 'n demokratiese reg kon uitoefen waar ek en jy 'n kruisie kon maak en waar ons 'n verskil kan maak binne die samelewing waar God ons geplaas het. Maar ek wil vir jou sê, as jou hoop is op die regte ouens wat moet in beheer wees van 'n menslike kant af, dan wil ek vir jou sê, jy nog 'n arm hoop. Ek dank God dat alles vreedsaam afgehandel is en dat alles goed afgeloop het en dat daar verwagting in my en jou hart kan wees, geliefdes, dat daar sekere dinge is wat in plek sal kom en verandering is 'n baie goeie ding. Maar ek wil vir jou sê, as jou hoop is op 'n besonderse politieke party wat in beheer moet kom, dan wil ek vir jou sê, het jy nog 'n arm hoop. Reg oor die wêreld wil ek vir u sê, dit gaan nie oor mense nie, dit gaan oor God. Baie keer kan ons dink dat dit lê in die regte mense. En dan word ek en jy verblind deur die sielevyand om die leuns van die vyand selfs te begin glo. Ons hou daarvan om maar net in ons eie manier maar net aan te gaan. En ek sien dat die volk van die Here was vir 430 jaar in slawerny. En toe hulle in die vreemde en in die nuwe 'n bietjie gekonfronteer word, toe wil hulle weer teruggaan na die ou toe. Teruggaan na slawerny toe. En dis God se begeerte dat ons vry sal wees en dat ons nie slawe sal wees van mense nie. Ons kan baie maklik die leuns begin glo dat dit nie net in mense lê nie, maar dat dit op 'n spesifieke plek is. As ek net myself in 'n sekere area kan gaan vestig, dan sal dit beter gaan. Daar sal ek ware veiligheid en sekuriteit beleef. En sien ek hoe dat baie mense hulle tassies pak en hoe hulle nie net van stand verwissel nie, maar hoe hulle van land na land verwissel op die soeke na ware veiligheid en sekuriteit. En as hulle vir ons kom kuier van daardie ver land af, dan vertel hulle vir ons hoe sleg is dit hier by ons en hoe wonderlik is dit daar, maar as jy tussen die lyne deurlees, dan hoor jy dieselfde vyand wat hier is nog steeds daar. Dit lê nie in mense nie. Ware veiligheid en sekuriteit lê ook nie in plekke nie. Ek het 'n mooi verhaaltjie gelees van Marilyn Monroe. A freelance reporter wrote from the New York Times. He was interviewing Marilyn Monroe years ago. She was aware of Marilyn's past and the fact that during her early years, Marilyn had been shuffled from one foster home to another. The reporter asked Marilyn, "Did you ever feel loved by any of those foster families with whom you lived?" "Once," Marilyn replied, "when I was about 7 or 8, the woman I was living with was putting up makeup, and as I was watching her, she was in a happy mood, so she reached over and patted my cheeks. For that moment, I felt loved by her." Marilyn Monroe had tears in her eyes when she remembered this event.
Why? The touch lasted only a few seconds, and it happened years before. It was even done in a casual, playful way, but in an attempt to communicate great warmth and meaning. But as small as the act was, it was like pouring a bucket of love and security over a little girl's starving for love and affection. Van die een pleegsorg na die ander, van die een weeshuis na die ander. Gedink, daar iewerste sal ek dalk iemand kry wat my regtig liefhet. Die mens stel teleur, die mens misluk. As ek ook dink dat het miskien van plek tot plek gaan verander, dan wil ek vir jou sê, is ek baie keer in 'n baie groot opsig nog 'n arm hoop. Dan dink ons dit lê dalk in die mag. As 'n mens beheer kan uitoefen, ware veiligheid en sekuriteit lê dat as ons regtig mag het, as ons beheer het. En ek sien hoe dat hierdie wêreld waarin ek en jy mag honger is. Dis hoekom volke teenoor mekaar opstaan deur die eeue heen. Want dit gaan oor mag, dit gaan oor beheer. En ek wil vir jou sê, as jy dink dat ware veiligheid en sekuriteit lê in mag, dan is jy nog 'n arm mens. As ons maar net die doodstraf kan terugbring, dan sal ons sien, sal mense nie meer so wreedaardig wees nie, en sal die dinge verander. Ja, daar is sekere dinge wat 'n afskrikmiddel sal wees, maar dit sal dit nooit stop nie. As jy Ethiopië soek hier op aarde, dan wil ek vir jou sê, gaan jy soek en jy sal nooit vind nie. So moet ons maar net alles dan oorlaat en laat Gods water maar oor Gods akker loop. Of wat is ware veiligheid en sekuriteit? Wat is die waarheid rondom veiligheid en sekuriteit? Ek wil begin vanmôre om vir u te sê, gehoorsaamheid aan die stem van God sal ons by 'n plek bring van ware veiligheid en sekuriteit. Dit was God se begeerte om sy volk weg te lei uit die slawerny uit na die beloofde land toe. Hy het vir hulle 'n beter erfenis in gedagte gehad. Maar ek wil vir jou sê, om die erfenis in besit te neem, vra gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid aan die stem van God. Daarom is dit so belangrik in die dag waarin ek en jy leef. En as daar by my en jou 'n honger en 'n dors is na ware veiligheid en sekuriteit, dan wil ek vir jou sê, moet daar ten eerste 'n honger ook wees aan gehoorsaamheid aan die stem van God in jou lewe. God verlos sy volk. En al wat hy van hulle vra is om gehoorsaam te wees aan hom. Want hy is met hulle. Net een staan uit, terwyl die hele volk teenoor hom kom en vir hom sê, het jy ons maar uitgelos? Het ons maar daar in Egipte gebly? Was daar een wat 'n verskil gemaak het, sy naam was Moses. En hy het geweet wat dit is om na die stem van God te luister. 'n man ook met foute. 'n man ook wat al God teleurgestel het. Maar iemand wat geweet het om na die stem van God te luister en ook gehoorsaam te gewees het aan die stem van God. Moses sê vir die volk, hy sê vir hulle, wees nie bevrees nie, staan vas en aanskou die verlossing van die Here wat vandag vir julle sal bewerk. Want soos julle Egiptenaars vandag sien, sal julle nooit weer sien in ewigheid nie. Was dit so? Is God 'n beloner van sy woord? As ons hom roep, is hy die God wat antwoord. Hy sê die Here sal vir julle stry. Hy sê julle moet leer om stil te raak. Die Here sal vir julle stry. Julle moet stil wees.
Be still and know that I am God. Ek wil vir julle vanmôre sê, ware veiligheid en sekuriteit is net in een, sy naam is Jesus. In hom is jy geborge, in hom is jy veilig. En ek wil vir jou sê, wat so lief het God hierdie wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Moenie hom vrees wat die liggaam kan skade doen nie, maar vrees hom wat die ewigheid in sy hande het. Daarom sê die psalmdigter, I stand in awe before God. Almal is besig om die Olympiese spele te kyk. Baie van u het die openingsseremonie gekyk gisteroggend en baie van u was daar vasgekluister by die televisie om te kyk hoe baie van die atlete dan gevorder het tot nou toe opwindende tyd om te sien hoe dat die wêreld se bestes by mekaar is en suksesse gaan behaal, ander weer nederlae gaan behaal. En ek lees vir u 'n verhaal van Derek Redmond. Hy het in die 1992 Olympiese spele in Barcelona deelgeneem. Derek Redmond of Great Britain was on his way to fulfilling a lifetime dream, that of winning a gold medal in the Olympics. He had earned a spot in the semi-finals of the 400-meter race, and as the gun sounded to start the race, Derek got off to a great start. He was running the race of his life. And the finish line was in sight when suddenly he felt a stab of pain in his right leg. He fell face first to the track with a torn hamstring. The race was over for Derek. He struggled to his feet before the medical team could reach him. Though every runner had passed him, he began hopping towards, tears of pain and disappointment streaking his face, determined to finish the race. Suddenly a man plowed through the security guards on the sidelines and ran onto the track. He raced up to Derek and hugged him. "You don't have to do this," Jim Redmond told his weeping son. "Yes, I do," Derek answered. "Well," then his father said, "we're going to finish the race together." Derek's father gripped his son around the shoulders and they faced the finish line. Ek wonder of hulle daar agter vir my net so 'n stukkie van die video sal speel van dit wat ons ervaar het van Derek Redmond. Terwyl Derek Redmond had the best form he's shown since he broke the British record. He was in great shape, you know, he had a chance, possibility of maybe getting a medal there. People and numbers have got Redmond doing that, and so too in line number 3 is Steve Lewis, but Redmond's gone off very fast indeed, and so too is this man, Keita. Down the backside, he's the fractional leader. Father of Nigeria has gone very quickly, and Redmond has broken down. He's on the track, kneeling down, and Derek Redmond, well, his injury problem, the jinx has struck again. Running down the back straight, I heard a funny clap or a pop, and I honestly, for a split second, thought I'd been shot. And then obviously I realised I've pulled my hand through. And then when the pain sort of died down, I remembered where I was and what I was doing. I remember thinking, quick, you're in the Olympic semi-finals, you get up and start running. And I got to the 200 metre mark after hobbling 50 metres and looked across and all the guys had finished. And it pretty much hit me that, you know, it ain't going to happen, it's all over. I would have laid it. You know, to be honest, there's no way I would have got up, because hamstring, when you got a hamstring, you know you got a hamstring. He just wants to finish. His dad's trying to run under the track to stop him.
He's going to kill it, Derek. Don't. The old man went to put his arms around me, and I was just about to try and push him off because I thought it was someone else. I didn't see it, sort of jogged from behind. And he said, look, you don't need to do this, you can stop now, you haven't got nothing to prove. And I said, oh, I have, get me back into lane 5, I want to finish. Now in the greatest arena in sport, he's getting the chair of the games. I never wanted to be in Derek's shoe at that time. It was a sad moment, it was a great moment, in sport, to be honest. It's just a figure, a picture that just stays in your mind forever, because you don't want to see any athlete having to go through that. You just knew how destroyed he was and just how much that race meant to him. Die aardse vaders wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee. Hoeveel te meer gee ons hemelse Vader nie vir ons, dat die begeerte en die behoefte van ons harte nie. En ek dink ons kan maar net uit hierdie videoklip uit, kan ons maar net so bietjie ietsie probeer verstaan van die Vader se liefde teenoor my en jou. Want so lief het God hierdie wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ware veiligheid en sekuriteit lê in hom. Ek wil vir jou sê, by hom is jy veilig. By hom het jy sekuriteit. Baie keer dink ek en jy is daai goue medalje, dat die grootste uitdaging van ons mens wees. Maar ek wil vir julle sê, Derek Redmond het die beste toejuiging van sy lewe ontvang. Toe hy, terwyl hy beseer was, bereid was, ek sal nie opbou nie, maar ek gaan die wenstreep deurbeweeg. En ek wil vir u sê, soos ek en jy ook op die baan van die lewe, elke dag. En ek het dit al so baie van hierdie kans al af gesê, dis nie hoeveel keer ek en jy val nie, maar dis hoeveel keer ons opstaan. En ek wil vir jou sê, die doel is om die wedloop te volëindig in Christus Jesus. Dat wanneer ek en jy by die skelfsee kom, geliefdes, dat ons nie sal wil omdraai en terug te wil gaan na slawerny toe nie. Die slawerny van sonde en van die ou lewe en die bestel van hierdie lewe nie. Maar daar is iets baie groter, daar is iets baie wonderliker. En Joshua en Caleb het gesê, die land is so mooi. Hy sê, die druiwe trosse, dit lyk soos piesangtrosse. Hy sê, sy land wat oorloop van melk en honing. Ek wil vir jou sê, die erfenis wat daar is in Christus Jesus is onbeskryflik en onbeskryflik groot. En daarom is ek en jy in hierdie wedloop, geliefdes, en ek wil vanmôre vir u sê, my veiligheid en my sekuriteit lê in hom. Hy het my lewe in sy hande. Hy sê, niks en niemand sal jou uit my hand uitgryp nie. Jy sien, ek is swak en ek kan ook los. Ek struikel en ek val, maar hy is altyd daar. 'n Aardse pa kom saam met sy seun die wedloop volëindig en hom ondersteun en hom help terwyl hy baie pyn ervaar het. Maar ek wil vir jou sê, 'n hemelse Vader is saam met my en jou elke dag van ons menswees en hy is ons krag, hy is ons sterkte en hy is ons oorwinning. My hoop lê nie in mense nie. Ek wil vir jou sê, as jy 'n hoop mens is, iewers langs die pad gaan jy teleurgesteld wees. En mense, kom ons wees ook 'n verskil met die hulp van die Here. Soos ook nie 'n verskoning nie. My hoop lê nie in plekke nie. Waar God jou geplaas het, is waar jy nodig het, man. Moenie weghardloop na 'n ander plek toe nie. Maar ek wil vir jou sê, waar God jou geplaas het, wie is die lig waar God jou geplaas het? Die lig is oral nodig. Nou wil ek vir jou sê, dit lê nie in die mag van 'n mens nie. Maar dit lê net in een, en sy naam is Jesus. Ware veiligheid en sekuriteit is in hom. Niks en niemand kan ons skei van die liefde van God
wat daar in Christus Jesus ons die Here is nie. Niks. Geen hoogte, geen diepte, geen lengte, geen breedte. Niks sal ons skei van die liefde van God, wat daarin Christus Jesus is nie. In hom is jy geborge, in hom is jy veilig, in hom het jy 'n toekoms. Ek dank God vir 'n toekoms wat ek en jy in hom het. Daarom dank ek hom ook, dat hy my en jou uit die slawerny uitgelei het, en dat ons 'n erfenis het in hom. Ons is nog op pad soontoe. Ons is nog op pad na die beloofde land. Ons is nog op pad om in besit te neem die erfenis wat daar is in Christus Jesus. Maar op hierdie reis wil ek vir u sê, is ek veilig en is ek geborge in hom. Hy wie my eerste lief gehad het. Ware veiligheid en sekuriteit is net in die Here te verkry. Kom ons buig ons hoofde voor die Here staan. Here, ons sê vir u vanmôre baie dankie, dat ons in u geborge is, dat ons in u veilig is, dat ons in u die hoop het, wat nie sal teleurstel nie, wat nie misluk nie, wat ons nie sal faal nie. Hemelse Vader, baie dankie vir u liefde teenoor ons as u kinders. Dankie dat u vir ons sorg as u kinders. Dankie dat u vir ons omgee, soveel sodat u enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in u glo nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan nie. U het ons ook nie as wees agtergelaat nie, maar u het vir ons die Heilige Gees gegee, wie die groot trooster is, wie die groot een is wat ons sal lei in die volle waarheid op 'n daaglikse basis. Daarom kyk ons die angstig rond en wonder waar sal ons hulp vandaan kom nie, want ons hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Ek dank u vir u wat ons toevlug is, u wat ons sterkte is, u wat ons veiligheid is, u wat ons sekuriteit is. Here, in die naam van Jesus is ons meer as oorwinnaars. Wees u die naprediker van hierdie woord, elkeen se binneste. Here, in die donkerste nag is u daar. In die helderste dag is u daar, want u sal ons nooit begewe of verlaat nie. Ek dank u daarvoor. Dankie vir die vryheid. Dankie dat u ons vrygemaak het van die slawerny en dat ons weet daar's 'n erfenis in Christus Jesus. Ek eer u daarvoor in Jesus naam. Volk van die Here sê amen.